Ons storie begin in 1625 in die dorpie Bjarn, wat gelees in die groen wêreld van Gascogne, daar in die suide van Frankryk. Die edelman sy gelapte onderkleren. Hoe voel dat jou brakpatkantige edelman is? Wacht jou beurt, kom nog! Hou, brak, gaan jou praat en sommer. Ek sal jou wees, beekus! Dit was een mooie vertoning. Jy weet goed hoe mense swaard moet hanteer. Ek moet vir jou sê, daardie aanval was perfek. Ek is verbaas om soeits in 'n dorpie te sien. Ek haal my hoed vir jou af en wens jou voorspoed toe. Baie dankie. En waar vandaan kom meneer? Van Parys. Baie, dit moet wonderlik wees om daar te woon. Ja, ek is een van die konings en musketiers. Meneer, in daardie geval staan hy onder meneer de Treville. Ken jy hom dan sien? Jy maak 'n grap. Wel, ek moet nou gaan. Ek het nog iets belangriks om hier te doen. Hier in ons dorp? Ja, ek moet nou eers gaan besoek aflê by die edelste heer van julle dorpie. Kom aan! Julle weet toch allemaal wie dit is, dis pa? Nee, wacht! Die musketier die julle pa te kom met om Frans as een pa te kom besoek. Hy verbeel om sy pa is belangriker as wat hy reg is. Hy is op pad na my pa toe, kyk maar. Julle sal sien. Hy het verby gery. Hy het seker maar verdwaal omdat hy nog nie voorheen op ons dorp was nie. Dis presies wat gebeur. Kom ons gaan help. Ja, ons gaan help. Ek kan dit weer sien. Ai, François, wie van ons twee het gewen, hè? Jy het. Maar sê net wanneer ons weer iemand ontmoet, dan sal ek jou gou wys ek kan vir jou wen. Ja, ek wonder wie hy kom besoek, die deftige musketier van Parys. Lyk my hy het reg verdwaal. My onderwijzer. Ja, ek wacht nou juist vir jou, want jy is al weer laat. Maar dis moes jou oulaai as jy moet leer. En wat se groot knop sit daar op jou kop? Ag, is sommer niks. Maar was die musketier wat 'n perdie verbygekom het, hè, meester? Moenie met verskonings kom nie, François. Jou vader verwag nie vandag besoek van iemand uit Parys nie. Nee, maar meester, die musketier moet hier wees. Die musketier? Een van meneer de Treville se musketiers? Natuurlik. Jou vader is nou wel die burgemeester van die dorpie, François, maar dit beteken nog nie, hy is belangrik genoeg om besoek van 'n musketier te ontvang nie. Maar meester, hy moes iemand kom besoek het. En die beste en die edelste man op die dorp is toch my pa, ne? Ja, my kind is ook weer waar. Brakenjan! Ek is recht vir jou as jy wil kom ver! Wel, ek moet nou eerst by die huis kom, maat! Maar die huis had al nie so gretig om te ver. Ach so, nou sien ek. Jy het alweer met Brakenjan bekleed, dus ek om jy knap op jou kop het. En dit na jou moeder dit verbied het. As jy so aan is, sal ek jou aan jou ouders moet rapporteer. Frans, wat groet nou jou vriende, die is tyd om te kom leer. En ek dink ons moet daar die knop gaan dokter, hè? Weg is julle! Kom, sien, kom. Man, ek ontmoet julle daar by ons gewone plek. Ek wil nog iets met julle bespreek, hoor.
meneer kan maar gerust sit. Nee, my heer, ek mag nie, want meneer de Treville het my beveel om iemand evenveel hoflikheid te behandel as waarmee ek hom gewoonlik behandel. En my behandel asof ek nog in sy majesteitse diens is. Ja, dis wat hy bedoel het, he? Precies, heer. Hoekom sou so'n belangrike man my pa kom besoek het? Hy is toch een van die koningse musketeers. En kom bly staan hy dan, net of my pa sy baas is. Jy moet vir die geëerde heer Treville gaan sê, ek sal eers dag die antwoord op hierdie brief van hom terugstuur, saam met die jong persoon wat hy hier noem, ek hoop dit sal sy goedkeuring wegbring. Ja, meneer. En ek verseker u, meneer de Treville sal baie bly wees om sulke goeie nuus te hoor. Maar wat gaan dan nou daaraan? Pa praat asof hulle maats is. Hy het nooit vir my gesê, hy ken hom so goed. Tot ziens, my heer. Ah, maar ek ken jou mos, sien. Ja, meneer, ek is Nou weet ek hoekom jy so goed kan veg. Jy is die bediende hier, en daarom het jou baas jou gewys hoe jy een swaard moet hanteer, of hoe? Dit moet een eer wees om so een edele heer te dien. Jan. Dit was vir my voorware voorreg om met hom kennis te maak. Hey, meneer, ek's nie sy bediende nie. Daai man is my pa. Wat sê jy, seun? Niks, meneer, is nie belangrik nie. Nou ja, tot ziens. Daar sy nou op pad na Parys toe. Ai, dit moet wonderlik wees om soontoe te gaan. Brakanjan, kom ek wil jou 'n bietjie gaan wys hoe 'n regte musketier sy swaard hanteer. Ja, pa. Wag, ons moet eers groet. Wees gereed. My seun, leer om te verdedig voor jy begin aanval. Ja, pa. Brakanjan, luister, jy hanteer 'n swaard nie met jou hand nie, jou seun. Jy hanteer met jou hele lichaam en met al vyf jou sintuie, solank die geveg voortduur. O, aarde! Mevrou, hier kom die burgemeester se vrou en die onderwyser nou aan. Pa, dit klink of daar besoekers is. As hulle my kom besoek het, sou jou ma my laat roep. Dit is nou regtig 'n heerlike verrassing. Watter eer dat u my kom besoek. Wel, ek wou net Brakanjan se maniere kom bespreek. Wil u nou vir my sê my arme seun het iets verkeerds gedoen? Ja, dis presies waarom ek gekom het, mevrou. Ek vrees hy's 'n paaiboelie. My kind het 'n knop net so groot as 'n eier op sy kopie. Ai, tog, mevrou, ek is regtig jammer. Vandat my arme kind met mevrou se onnutsige kwaaiing begin omgaan, het kom hy dag na dag vol wonde tuis. Dit spyt my, mevrou. Maar ek sal sy pa sê om op te straf. Sy is rarig ontsteld oor sy gedrag en sy het hom 'n kwaai jong genoem. Ag, reken. Ja, ek weet wat geveg. Hulle het soule waar die hele wêreld dit weet, maar ons sien is 'n gebore swaardvegter, ons kan dit nie help nie. Nee, ou man, dis glad nie 'n grap as jou seun klein Frans wat seer maak. Jy sal met hom moet praat. Hy sal moet leer om homself te beheer. Jy noem hom 'n gebore vegter, nie, maar jy het hom al touwys gemaak nog voor hy 5 jaar oud was. Wel, ek glo nie daaraan om jou medemens met 'n stok of swaard by te kom. Brakanjan sal nie 'n swaard gebruik om 'n ander mee seer of dood te maak nie. Daarvoor is hy glad te verstandig. My seun ken sy plig. Hy sal sy swaard net gebruik as hy sy vaderland of sy koning of sy eer moet verdedig. Wel, ja, maar hy is nog veel te lief vir die soort ding. Daarom bekommer ek my oor die arme klein Frans. Ek weet nie hoekom jy so voel nie. Hy is heelwat groter as ons seun. Wat maak 'n ou kneusplekkie of 'n ou wondjie of 'n ou knop in 'n sak? Jy moenie vergeet nie, daai twee is nie meer babas nie, hulle moet hulle probleme self opgelos kry. Blaah! Wat was dit? Ek sien, is 'n brief van François. Daardie geveg van gister moet vandag voortgaan, want ek wil vir jou wys jy is nie die beste vegter op die dorp nie. Sorg dat jy om 12 uur daar is. Maar as jy 'n lafaard is, moet jy wegbly, want ek skuld jou 'n lekker ou op die kop. François de Dorgay. Hoe durf daai vent my 'n lafaard noem? Moet ek 'n hele bos gras vat? Ja, dis reg. Julle moet opskit met die gat, hy sal nou hier wees. Julle moet sorg dat julle daai twee punte baie stewig vasbind. Ja, François. Reg, hy sal hou. Laat my sien hoe diep die gat is.
Ja, hij is lekker diep. Toe, help me, ik vat mijn polsen. Pak het nog hoor, want ik wil hem net hier vastkeer. Ons moet hem doen om in gevecht net hiervoor te zitten. Dan ga ik zo vechten dat hij in een van die vallen moet trap. Toe, weg is jullie. Vraag mij. Ik wonder of hij denkt dat hij me vandaag weer klopt. Brak en Jan van Beelom was altijd zo uitgeslapen. Dat is precies wat ik verwacht het. François wil mij nou met vuil spel probeer ben. Maar dan moest hij vroeger opgestaan het. Maar waar is mijn wapenrusting dan nou? O man. Wat is het nou? Kijk niet hier wat het in Brakkie zijn kamer gelee. Kijk hier. Dat is van die François ookie. Toe maar, dat is maar net een uitdaging. Voor een kantige gevecht. Waar is die kantige gevecht wat mij zo bang maakt? Want jy het self gesê, hulle is nie meer babiekies nie. En omdat hulle nie meer babas is nie, kan hulle mekaar daar ook baie seer maak. Zie je niemand aankomen? Sarm snaaks. Brak en Jan weier nooit om te kom veggie. Ach zo, je veg een wapenrusting. Jou lafaard. Ach hoor niet, ik dacht jij is die lafaard. Hey, wat een lekker zachte fras. Dat lijkt me niet ons doringtakke gaan omkeer nie. Nou toe kom weg, of is jy bang vir my? Wat praat jy nog van bang? Jy is bang, ou Brak en Jan, dis waarom jy hy spul blik goed aan jou loop aantrek het jou lafaard. Jy laat my lach, jy hou jou kassig so dapper, maar jy sê niks van jou manne wat daar achter die bossies wegkruip. Jy het ons afgeloer. Pak op, kerels! Toe wat staan jylle so? Die baas het gesê jylle moet my pak. Als jy nie volgens die reels kan vecht nie, dan verdien jy die pak wat jy vandag van my manne sal moet verdier. Jou lafhartige brak, val aan! Hey Kelp, jylle moet by ons aanval! Val aan! Kom aan, allemaal te saam, manne! Is op aan my! Maar jou skelm, nou ga ek met jou afreken. Als niemand binnen. Moet nie met hom afreken, dit is een pop. Jou lafaard, klim maar af. Jy is te bang om hulle te veg. Pas op, ek onwijs jou wat een lafaard kan doen. En nou vir wat wacht julle? Val hom aan. Ja, ek is recht vir julle en julle moet oppas hoor, want ek gaan julle allemaal straf. Julle spul achterbakse brakke. Kom aan, jullie moet mij helpen weg. Ik wil liever naar huis toe gaan. Ja! François, wacht niet weg, Olly. Ik was glad niet van plan om weg te hardlopen. Dit is een nieuwe tactiek. Dit is jouw straf voor jouw vuil spel, François. En nu denk ik, moet jij liever gauw verdwijnen. Ik hoop jullie beseffen nou wie die beste zwaardvechter hier op die dorp is. En onthoud van vandaag af is ik jouw baas. Dom Brak. Dus jij wat dom is. Huh? Morgen. Denk jy is zo belangrijk om hulle bendeleier te wees. Ik heb niet geweten jy so oppervlakkige klein vechter niet. Vat die zwaard. Wacht eens, hy is zwaar. Sy punt mag nou wel niet zo scherp als een rechte zwaard zijn wees nie, maar het is beter om met hom te vechten met een stok, want hij kan nog iemand doodmaak. Een zwaard is niet een speling, nie, het is een gevaarlijke wapen, wat je moet leren respecteer. Wees gereed. Thank you.
nederig wees, Brakkenjan. Ja. Reg, stel op. Ik voel me zo moeg, pa. Dit is de eerste keer dat hij een rechte zwaard hanteer en ik was uithaal sy wat ek kon om te klop. Nou weet ik, jy is een ware vechter, sien. Kom ons gaan huis toe, het lijkt me het gaan reen. Ja. Het jy nou besluit jy gaan brak en Jan Parijs toe stuur? Wat er toekomst er die ook in hierdie dorpje, hè? En meneer de Treville sal hem onder sy beskerming neem. In Parijs is daarvoor hem ook baie meer moontlikhede om sy talent te gebruik. En om een opleiding as een musketier te ontvang, moet hy toch na by die hof van Parijs gaan bly, hè? Waar is Brak en Jan eers weg is, gaan ek kom mis. Ek sal self ook maar eensaam voel, ja. Maar dit is nie sondag nie, hoekom moet ek die nuwe klere aantrek? My kind, jy kan nie vandag jou ou klere dra nie, toekom. Aita, maar dit is nou vir jou deftig. Ja nee, nou lyk jy prachtig. Mm. Hierdie swaard was gedurig by my op die slagvelde toe ek vir sy majesteit geveg het. Gebruik dit net om Frankryk of sy majesteit of jou eie lewe te beskerm. Verder moet jy alle onnodige vijande en twee gevegte probeer vermy. Ja. Maar gaan maanpa dan nie vir my sê hoekom ek vandag die nuwe klere moet aantrek? Dis omdat jy Parijs toe gaan. Jy gaan daar aan die hof onder my vriend meneer Treville opgelei word as musketier. Wat? Die hof in Parijs? Is dit regtig waar, ma? Ja. Ek moet nou na Parijs toe gaan. Nee, pa, speel sommer. Dis nie waar nie, pa. Wat my keer jou? Waarom is jy nie bly nie? Ek is baie bly ek gaan, pa. Ek voel net 'n bietjie verbaas. 'N bietjie verbaas sê jy? Ek sou baie verbaas gewees het. Moenie huil nie, jy weet toch as het sy best laat hy gaan. Ja, weet. En daar buiten wag jou rijpaard. Wonderlik, pa, ek het eindelijk my eie paard. Huh? Is dit hy wat daar staan? Ja, dit is Rofty. Hy is miskien nou wel nie een volbloedpaard nie, maar hy is slim en hy sê jou help my kind. Slim, ja. Paale moet nou net baie goed oppas as ek nie hier is nie. Ek het paale baie lief. En ons is lief vir jou, seun, soos jy weet. Vat nou hierdie brief van 'n gegeede dadelik aan meneer de Treville as jy in Parijs kom. Van sy ou vriend? Dit is reg, ou seun, ek ken hom. Sê waarom ek stuur groete. Ja, pa, natuurlik sal ek. Brakkenjan? Hm? Ek dink jy gaan die goed ook nodig kry en dit mag jou help. Dis 'n spesiale soort salf. My kind, ek het dit volgens 'n geheime resep van die Sigeeners voorberei. Want het genees enige soort wond oornag en jy gaan nou so gevaarlik lewe. Dankie vir die moeite, mama. Ach, my ou seentjie. Tot ziens en pas maar goed op. Wil jy nou alweer skoorsoek, François? Nee, ek hoor jy so pad Parijs toe, nee. Wat daarvan? Net nie vir my sê, jy wil vir oulaas teen my weg nie. Nee, ek sal maar wacht totdat jy terug is. Hai, wou jy my hier kom groet het, François? Dis wat vir ons allemaal hier is, François het gesê, ons moet kom. Maar jy moet leer om jou simpel mond te hou. Dis nie waar nie, ons weet allemaal hoe dom die geelkop is. Nee, ek wil maar net seker kom maak jy regtig vandag vertrek. Dis baie vriendelik van jou. En dis vir jou seker 'n groot verligting om te dink, jy kan nou weer baas speel soos jy wil. Mooi bly. Je arme brak. Brakkenjan. Brakkenjan, ek hoop ons sien jou weer eendag hoor. Sterkte. Dankie, Frans. Mag dit jou goed gaan. Bye. So het Brakkenjan sy geboortedorp verlaat en alleen Parijs toe gegaan, want daar aan die koningse hof sy kon leer om 'n goeie musketier te word.
Brakan Jan het sy geboortedorp verlaat en hy is nou alleen op pad na Parys toe. Hy voel so effe te neergedruk, want hy verlang na sy ouers en na sy maats. Maar in die diepte van sy hart is hy toch gelukkig, want nou lê daar vir hom 'n wonderlike toekoms voor as een van die koning se musketiers. Ai, jy, waar is jou meneer? Geef pad voor, ek is baie haastig, ek wil verbykom. Die simpel plaas, Jaap, is weet nie wat respek is nie. Ongeleerde vent, hy weet nog nie wie ek is nie. Wie is hy miskien om my een simpel plaas, Jaapie, te kom noem? Ai, jy, wacht, jy sal om verskoning moet vra. Nee, kom aan, jong, jy moet hom inhaal. Kry eind by die eetery! Ach nie, kom aan jong, jy kan nie so gauw moeg raak nie, jy is een perd nie, een muil nie, ou dier. Daar die vent gaan ontsnap en dan? Geboren, maar as jy so praat, is jy self 'n ongepoetste vent. Waar ook al. Nou gaan jy sê, dit spyt jou en jy sal dit nooit weer doen nie, anders gaan jy sien hoe lyk spyt. Hoe lyk het my nou of jy mal is? Klim af en weg soos 'n man, dan wys ek jou wie's mal. Moet ek nou met jou veg? Was ek jou speelmaat? Nee, dit is 'n uitdaging, ek wil nie speel nie, ek gaan jou maniere leer. Dis nou vir jou 'n grap, nee. Dink jy kan my iets leer? Jou arme klein swaap, kavaliers, veg nooit met onnoosel kinders nie. Gedra jou as jy by jou meerders kom. Ha! Hou die wacht, moet ek weg in jou lafaard! Harja! Harja! Ja! Ja! Jy het daarom goed geloop, Rofdie. Kom aan, ons is amper by die volgende rusplek. Meneer, ek is dankbaar vir die hulp. Ek waardeer dit. Dis die gou seun. Laat tog maar net so bewaarder sê wat hy kan, jou kind. Kos jou niks. Pas net op, Rofdie, want as jy so vinnig drink, mag jy dalk per ongeluk 'n paar paravissies insluk. Wie, ja, kom baie perde hier by ons verby, maar ek het nog ooit 'n geel perd gesien nie. Regtig? Nee, bedag nou, ek wil nie sleg praat nie, dit is 'n kompliment. Ek respekteer perge wat 'n snaakse geel kleur het. Meneer, kan u my dalk sê of die herberg hier op die dorp goed is? Ja, die Frank-meneer herberg is baie gewild, want hulle bedien die smakelijkste etes. Dit is 'n beroemde plek hier in die omgewing. Dankie vir die goeie raad en al die vriendskap, meneer, tot ziens. Dankie, Rofdie, ek waardeer het. Dat is een lelijke berg daai. Die Meung is een ijselijke dorp. Hai, kijk daai berg. Dit moet zeker die Frank meneer herberg wees. Is daar iemand hier? Is hier niemand nie? Meneer. Ek wil asseblief 'n kamer vir die nag hê. Is die kamers allemaal vol of wil jy hulle nie vir jou? Nee meneer, daar is kamers, maar ek verwelkom nie dikwels wild vreemde mense in my beroemde herberg. Mag ek my voorstel, my naam is Brakan Jan van Bjarn. Gaskonje. Ja, het jy enige besware? Nee, nie juist nie. Ek is op pad na Parys toe vir my opleiding as musketier. En dit onder meneer de Treville. Ja, meneer, ek begryp, meneer, maar
Maar hoe kan vertrouw jy my nie? Reg, ek sal jou met my swaard moet leer wie jy kan vertrouw en wie nie. Nee meneer, nee, wacht nou meneer, ek weet nie wat jy juist met die swaard vir my wil bewys nie. Ja! Ach nee, kijk jy daar, wat maak jy? Jammer, doe maar, ek sal jou daarvoor betaal. Vat maar die ouwe muntstuk, dit is my skuld. Ach, ouwe muntstuk? Suiwer goud. O, meneer, dankie, is baie vrygewig, ek is dankbaar. Daarvoor mag jy die beste kamer in die herberg kry. Dankie, maar sê my eers waar die perde sal is. Nee, toe maar, ek sal die perd gaan wegbring, meneer. Nee, baie dankie, want ek verkies om self te sien waar my perd die nacht moet deurbring. Ag, u woord is vir my een bevel. Huh? Net daar, meneer, ons perde stal is net daar links, die staltmeg sal help. O, baie dankie. Ja, sal die gaste soos, hy was so ryk geworden. Hoi, dis daarom een mooi perdestal. Een goeie middag. Dag meneer. Jy is bezig, nee? Ach, gee asseblief vir hierdie perd die beste stal en sorg ook dat hy baie vars water kry. Oh, ja, met plezier meneer. Ja, ou Roftie, jy het ook vandag maar zwaar gelewe. Ek hoop jy slaap lekker. Dit lyk my of jy een maaikie het. Huh? Huh? Ja, dis sy swart hings. Hy, weet jy wie hierdie swart hings se baas is? Ja, meneer. Die meneer bly ook daar in ons herberg. Het jy hom mooi bekyk? Kan jy vir my sê of hy 'n kavalier met 'n swart snor is? Ek weet nie, meneer. Dit was 'n bediende wat die perd vir my gebring het. Bediende? Maar die man was mos alleen. Maar die perd moet toch sy perd wees. Die baas sal wel weet. Herbergier! Herbergier! Hier is ek, meneer. Ek wil gauw bietjie inlichting hê. Ja, meneer, wat wil jy weet? Het iemand 'n ruk gelede aangekom met so'n skerp swart snorbaard? Ja, meneer, so deftige heer. Ek dink hy's 'n kavalier. In watter kamer is hy? Hier by die trap op, die derde links in die nasiekamer. Dankie. Die herberg is 'n varkhok. Nee, is maar vat wat ek kom kry. Maar die herbergier sal sy mond hou en niemand sal u herken nie. Het is lelik om luistervink te speel, maar ek wil net graag weet of die vent hier in die herberg kon bly het. Ja, het is hy. Sê my, het jy persoonlik met my lady gepraat? Ja, die plan het mooi gewerk, meneer. My lady sal vanavond self hierin kom, meneer die graaf. Stil man, hoeveel keer moet ek nog vir jou sê, mag my nie so aanspreek. Jy moet nooit my naam of my titel noem nie. Het is gevaarlik, want jy weet self die mure het oor. Meneer, jy maak een fout. Dit is nie die kamer daar en nie. Hier is in hierdie nie zo. Die kamers lyk ook allemaal dieselfde. Ek wonder of hulle nie nommers op die deure moet sit vir sulke dom mense soos ek. Wat gaan aan? Niks, dis sommer iemand wat gedink in die kamer. Dis syne, meneer. Wie is hy? Ek weet nie, dorpsjapie sal ek sê. Ek hoop hier is lekker, meneer. En wie is hy? Hy is een van die herbergiers en bediendes. Reg, maak toe. Ek is baie jammer, meneer, maar die ete is nog nie gereed nie. U sal nog een rukkie moet wag. O, dis niks. Ek sal met plezier wag, maar intussen wil ek iets weet. Ja, meneer, wat wil u weet? Weet jy miskien wie die kavalier in die kamer langs myne is? Meneer, ek weet nie wat sy naam is nie. Hy is maar een van die gewone soort gaste hier by die herberg. Is jy seker jy weet nie wat sy naam is nie? Reken. Wat het my naam jou te doen? Meneer, op my ere woord, ek het nie vir hom gesê wat die regte naam is nie. Hy was baie nieuwsgierig, maar ek het gemaak of ek nie weet nie. Ja, en ek is bly jy het hier naartoe gekom, want ek wag nog vir jou om te veg. Meneer, die swart snor, jy is slaafhartig. Swart snor, hè? En dit sê jy vir my wat so een eerle naam draai. Ek duld geen bijnaam nie, want my naam is Rosf. Wat staan en babbel jy nog? Dit lyk my, jy is bang. Is jy een lafaard of is jy een kavalier, meneer, die swart snor? Nee, wacht, wacht, so'n bykie, meneer. Ek moet nie jou twee geveg hier in die kombuis begin nie. Dit sal het hier spul afgee en wie betaal dan? Ja, doe maar, as die geveg oor is, sal ek jou vir alles betaal wat hier gebreek het. En in geval ek die man is wat in die slag bly, kan jy my perd kry en alles wat ek besit. Wel, meneer, gaan dan maar voort met die geveg en goed nie dit. Kom aan, veg. Lyk my, jy draai jou swaard net om jy te svog, meneer, die swart snor. Blaas, Jaapie, jou barmantigheid raak nou te erg. Pas op, ek jou les leer. Meneer, ek weet nie of dit die rechte oomblik vir 'n tweegeveg is nie. Ons verwag 'n besoeker. Daar's nog tyd. Ek sal die kerel binne 'n minuut verslaan. Ek het gehoor wat jy sê, maar jy praat te maklik. Jy ken nie vir Brak en Jan van Bejaar nie. Wag net.
Aarde, met daar die kavalier toer met sy swaard, hè? Sê vir hom, jy is jammer, dan sal hy jou los hou, seun. Want anders gaan die man jou soos daai appel opkerp. Ek moet sê, jy is al die slecht nie. Ja, hy weet ook om met 'n swaard te werk. Meneer, ons kan nou maar begin as jy nie nog toertjies het om plaasjapies mee te beindruk nie. Meneer, moet nie begin nie, dis te laat. Maar kry nou eind en erken dat jy bang is. Die vent is te vermetel. Hy het my beledig, daarom moet ek hom eers straf. Meneer, moet nie die afspraak vergeet nie. As jy nie wil begin nie, dan sal ek jou eenvoudig moet dwing. Ah! Eerlendige gekleed brak, jy gaan het nog beroep. Ek moes jou dwing, lafaard. Ek stel moeg vir jou belediging. Hoor jy? Hoor jy? Moet nie aangaan nie, meneer. Die lady kan nou enige oomblik hier aankom om jy te spreek. Hoe kon ek die twee geveg vir my? Nee, my baarde, man! Lek my even dat my lady moet wees, ek moet hem gaan haal. Meneer, daar is een koets en het lijkt soos my lady sy. Ja, ek kom. Is amper oor. Jy kan my help. Kom, hou die vent gauw hier bezig. Help, dan gaan ek so lang met my lady. Toe, jy kan my help. Nee, hoekom moet ek nou saam veg? Maar jy sê jou goed betaal. Daai ventjie is 'n goeie vechter. Moet nie bang wees nie, ou baas. Vat die stok en val hom aan. Meneer, ons sal hier oor. Gaan praat met haar. Julle moet die parmantige plaasjaapie afgedankste pak. Met plezier. Nou vlug jy. Het spijt my, maar ek het een baie belangrike saak om daarbij te gaan. Hy sal baie lekker slaap as hy nog gehou krijg. As jy een kavalier aanval, moet jy onthou, hy kan ook jou leven neem. Ach, my heer, ek smeek, jy spaar my leven, asseblief toch. Ek was bekommerd, my lady. Ek het hier vroeger verwag. Een wiel het gebreek en ons moes het omruim. Dis waarom ek vertraag is. Wat is my nuwe opdrag? Wel, jy moet sonder versuim na Londen toe vertrek om daar op iemand te gaan spioneer. En wat is hy nou? Dis die hertog van Buckingham. Die hertog van Buckingham? Maar hy is toch die eerste minister van Engeland. Waarom? Het begint lyk asof daar tussen hom en ons koningin iets meer as 'n eenvoudige vriendskapie bestaan, soos hulle wil voorgee, gaan vind uit of het so is. Die geld behoort genoeg te wees om jou uitgawes te dek, my lady. Sy is prachtig, sy is ongelooflik mooi. Tot ziens. Wil jy weer probeer? Gaan sê vir jou baas, hy moet nou kom. Ek wil hierdie twee geveg klaarmaak, want sy belangrike afspraak is verby. Jy sal moet op as jy is te hardkoppig. Hoor my vir my. Jy maak my nou moeg, jou! Nee, hou op, die mense sal dink ek vermoor jou, maar ek leer jou net hoe om te soebad. Die swaard wat my pa met my vertrek vir my gegee het, ek gaan... Jy sê het op, anders gaan jy die kind nog doodmaak. Maar hierdie kind het amper recht gekry om my dood te maak. Jy het goeie werk gedoen. Nou wonder ek, wat die vent hier kom doen het. Maar ek weet nie so mooi nie, hy is miskien een fortuinsoeker, meneer. Kyk, hy het daarom genoeg geld saamgebring.
Simon. Jy moet dit aan die herbergier gee. Die kereltjie het ons beloof om vir al die skade van die onnoosele twee gevecht tussen ons te betaal, nie waar nie? Nee, dis als vir jou, Obas. Baie dankie. Laat ek sien wat hy nog het. Kijk een bykie wat kruik, meneer. Da. Meneer de Travel, wel, as dit daai belangrike kaptein is, dan wil ek nie vir die ventjie se toestand verantwoordelik wees nie. Herbergier, jy moet die seun versorg. Ja, goed, meneer. Nee, lieve, ek het nie geweet mens kon soveel verdier nie. Wat het met my gebeur? Herbergier, wat het gebeur? Eindat het maak seer, bring vir my 'n bietjie water asseblief toe. Ja, natuurlijk. Je moet mij helpen hoor. Ik voel nog te misselijk om die beker vast te houden. Drink eens zo. Nou, heerlijk. Voel je beter? Hij is niet een slechte kerel, nee. En wij dienen het hulle mij goed betalen om te verzorgen. Wat zit ook om lach je? Zomaar net omdat hij nou weer beter voelt, meneer. Maar je moet in die kamer komen gaan liggen. Ik jammer, ik geef je zoveel moeite. Ach, meneer, het is een plezier om je te helpen. Herberg hier. Je moet nou een oomblikje hier wachten en blij liever tjoepstil, meneer. Ja, maar hoekom? Die kavalier met die zwartsnor is nog niet weg, nie. Maar hoe bedoel je weg? Herbergier, ik vertrek nou en ik wil jou net bedanken voor je hulp, maar luister nou goed. Je hebt mij nog nooit gezien, nie, verstaan je? Ja, meneer. Dat is voor jou. Dat is daar een min, meneer, voor al die... Wat, min, voor die varkok? Dat was voor mij eer om je te huisvest, meneer. Het lijkt mij uit in de fout me gaan. Die man is baie zinnig en zij kan toch zo'n belangrijke kavalier. Anja, meneer, wat wil je dan nou doen? Ik ga wegkom. Mijn zak geld is weg, dus niet hier niet. Nee, toe maar, meneer, ik heb die geld voor je opgepast. Baie dankie, maar dan een keer nog iets. Praat hier van een brief, meneer? Ja, dit is een baie belangrijke brief, maar hoe weet jy, dit is een brief wat ik verloor het. Want ik kan alleen maar die zwart snor het gevat. Zwart snor? Jij! Hy gee terug die brief wat jy van my gesteel het! Daar vlug hy al deur die sleg! Waar is my swaar? Ah, oh, daar is hy. Dankie. Ach nee, nou is die brief op weg en ek het dit nodig. Ik voel zo vreselijk, ik kan niet eerst praten. Is al in mijn kamer toe. Wat was het niet? Nou, dit brand vreselijk. Die pijn is weg, die pijn is weg. Ik heb gezond. My swaard gebruik! Je lendige vent, wie het gesê, jy mag my swaard gebruik om jou kombuiswerkie te doen! Meneer, is mos gebreek. Ek het nie geweet, meneer, echt soveel waarde aan een swaard sonder een punt nie. Mag ek nou hier die rekening vir u gee, meneer? Is dit die bedrag wat ek skuld? Ja, meneer. Dit lyk daar een bietjie baie. Jy moes iewers een fout gemaak. Ek was baie versigtig toe ek het opgetel het. U moet onthou, dis een kamer en die middagetikie wat u geniet het en die goed wat in die geveg gebreek het. Ja, dis waar. Dan moet jy nou maar vir my geld gee. Ja. Ja, en ek moet u om verskoning vra, want ek het my die vryheid veroorloof om te kyk hoeveel geld u besit. Maar ek vrees, u skuld my heel wat meer. Wat meer as al die geld? Ja, ongelukkig. Dit is 'n probleem, want ek besit nie 'n blou duit meer as wat jy klaar van my gevat het. Wel, daardie probleem is opgelos as meneer die perd vir my. Wat sê jy, gaan jy nog my perd ook van my probeer afvat? Nee, ek probeer niks van die afvat nie, meneer. Ek wil maar net die perd hou totdat jy geld het om my te betaal vir die goed wat jy in die geveg gebreek het. Ek is verskriklik jammer, Roftie, want jy moet nou een rukkie lang hier bly, maar ek kom jou gauw weer haal. Tot ziens, my perkie.
Ja, dit het sleg gegaan met arme Brakanje. Hij was so diep verneder oor sy gebrekte swaard en oor sy brief wat gesteel is en oor sy perd wat hy nou daar in die herberg moes achterlaat. Maar hy het nie geweet waar hy die geld in die hande moes kry om Rofdie te gaan loskoop nie.